Ek wil graag gepraat oor jou ander groot skarniermoment. Jy is nou vir 25 jaar al saam met jou. Ja, ek dink dis nou 26 kom het nou. Ja. Ja. En wat het jou laat besluit om kinders aan te neem? Ja, en het my lewe verander. Ek het onmiddellik gevoel ek is 20 jaar teruggegee. And you know, I didn't lose time, I got more. Toe die kinders aangekom het, jy weet, want hele nuwe landskappe in jou kop gaan oop en in jou hart en jy weet, die hele wêreld. Jy weet, ek dink wat ek praat nie baie oor hulle nie en ek neem nie foto's hulle nie want hulle met hulle eie stories vertel. Jy weet, ek wil nie I don't just speak on their behalf. Mm. Maar ek is mal oor al twee van hulle, my pride and joy, al twee van hulle. En maak jy hulle bewus van Suid-Afrika se verlede? Tuurlijk. Ek dink ek probeer vir hulle bewus maak hulle van kleins af al. I mean, it's obvious. Jy weet, daar is goed wat gebeur op skool. Ek dink met my oudste dogter wat my seer maak. Want sy word getarget oor wie ek is en haar ma, omdat sy twee ma's het. En dis moeilik, want ek dink mense sit besef nie hoe seer hulle kinders maak. Jy kan nie kinders in 'n situasie sit waar hulle uit huise kom, waar daar soort van saggies gepraat word oor ander mense, moslims of gays of Afrikaners self, Engelssprekende mense, jy weet, daai kind is Afrikaans. Nee, daai nonsens, daai bangheid vir andersheid is vir my die ergste. So ek het hulle voorberei, jy weet, vir baie dinge. I mean, ander dinge wat gebeur is my kind is onlangs op vakantie in Plettenberg Bay. En ek dink dis nie eintlik haar burden om te dra nie, maar ek wil haar voorberei en toe gebeur iets in Plettenberg Bay. Sy het gaan kuier by vriende. Saam met my partner, en toe die man by die hek gedink, sy is die cleaner, die skoonmaker. So wat mense besef nie. Spesifiek in die Kaap ook, hulle dink ek maak 'n story daar uit, maar my kind moet dit dan moet ons praat oor wat gebeur het. Hmm. En wat die man by die hek, dat sy nie verkeerd is nie. En ek is jammer, want dit is hoe die wêreld is. So swart mense weet dit. Dit gebeur elke dag, as ons in die winkel instap, dan is sekuriteit achter my kinders aan, maar nie achter ek nie. Ek kon met bom ingestap het en 'n geweer. Dan dink hulle, oei, is nice old wit tannie, sy gaan niks verkeerd doen nie.